Marissa Drummond, wat sy girlfriend is, en dan hoe hulle mekaar ontmoet en hoe hulle verlief raak, en dan ewe skielik gebeur daar iets hier teen die einde wat basically hulle lewens heeltemal in 'n ander lyn inswaai. En hierdie film gaan oor dat 'n mens elke oomblik wat jy saam met jou geliefde het moet koester, want mens weet nooit jy weet wat gaan gebeur. Nou raak 'n bietjie aan jou karakter, want as mense na die lopprent kyk, lyk dit na 'n dodgy ou en ek is sommer bang vir hom. Ja, ek vertel 'n fotolkie rol van Deel van der Walt en ja, wat kan ek sê, hy is 'n charmante, arrogante manipuleerder en hy kan jou baie vinnig om sy pinkie draai en hy sal enige iets doen om te kry wat hy wil hê en sy volgende persoon wie hy wil terugkry is Ellie, wie sy ex-girlfriend is. So, en dit is waar dinge skeefloop in haar en Jay se lewe.